Sisters, die eerste is dat daar nou in die laatste tijd, nogal aan die einde van verlede jaar, so die laatste twee maanden van verlede jaar, maar ook nou in die begin van hierdie jaar, een hele klomp nieuwe intrekkers bij ons ingetrek het, wat voor mij baie lekker is. Wat sleg is, is dat ons julle nie kan besoek nie. Ons het vir allemaal gevra, wie het een besoek nodig, wie wil hê dat ons julle moet besoeken. By hulle sal ons uitkom en vir die rest sal ons dan later by moet uitkom, as die reëlings een bietjie verslap is. Maar hoe dit ook al sê, dit is baie lekker om hulle by ons te hê. Partij van hulle is online ingeskakel en ek sien partij van hulle ook in die eredienst vanoggend. En dit is heerlik. Het was ook lekker om een klompie van hulle by die eerste eredienst daar buite vanoggend te kon ontvang. Onthou asseblief dat dit vir ons baie moeilik is om een aanvoeling te hê van wie siek is en wie hulp nodig het, vooral as ons nie rondom die eredienst by mekaar kom nie. En daarom wil ek vir julle vra, neem die vrymoedigheid en laat my weet of die kantoor weet, as daar enig iets is wat ons vir julle kan doen. Daar is tans een hele klompie van ons lidmate wat COVID het, daar is twee wat ernstig siek in die hospitaal he, en daar is ook mense wat ander probleme het en ook ander siektes het. Julle moet asseblief die vrymoedigheid neem om vir ons daarvan te sê, want omdat ons nie so in mekaar se teenwoordigheid mag kom soos in die verlede nie, verloor ek 'n bietjie iets van 'n aanvoeling vir hoe dit met allemaal gaan. Sê asseblief vir my, ons wil baie graag help. Wat die sondagskool betref, baie mense vra, wanneer begin ons met die sondagskool? Dit sal waarskynlik nie eers komende sondag wees nie, maar die sondag daarna. Ek moet nog net met die kategete konsulteer en as ek dit gedoen het, dan sal ons die reëling daar oor deurgee. Dit is nou bietjie moeilik om al die kinders en al die ouers in twee dienste te probeer akkommodeer waar ons net 150 saam mag wees, 100 by die buitediens en dan 50 by hierdie erediens, maar ons gaan 'n plan maak en dan gaan ons die inligting met julle deel. Onthou ook asseblief van die diens wat ons bied met Dominee Christo van der Merwe, wat hier by ons besondere pastoraat kom doen as daar mense is wat 'n besondere uitdagende kwestie het, of dit 'n verhoudingsspanning is, of dit depressie is, of dit wat dit ook al is. Sê asseblief vir ons, ons wil julle graag help, Dominee Christo is regtig baie bekwaam en ek is daarvan seker dat hy julle kan help. En baie dankie dat julle by die reëlings rondom COVID bly. Ek sien sommer almal doen wat ons moet doen om veilig te wees. Ons gaan as toetrede lied vanoggend sing uit Gesang 519, ons gaan net die eerste en die tweede strofe sing, en tussentyd kan die van julle wat Bybel sê dit oopmaak by Matteus 16 in die 2020 vertaling, Matteus 16 vers 24 tot 28, maar die tekst sal ook op die skerm verskyn, en nou gaan ons Gesang 519, die eerste en die tweede strofe sing, ons bly daarna staan vir die uitspreek van die Seun, en daarna sing ons loflied uit Gesang 203. Die eerste en die vierde strofe. Nadat ons vir so lank nie in die eredienst by mekaar kon kom nie, is dit vir ons vanoggend baie lekker om by mekaar te kan wees. Ons doen dit met die wete dat ons eie huise nie kan bou nie, maar dat God ons huise bou deur sy woord en sy gees. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen.
Die wet van die Here word vir ons in kort opgesom in Markus 12 van vers 28 tot 31. Kom ons luister daarna. Een van die skrifgeleerdes het hulle gehoor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle een goeie antwoord gegee het, het hy vir hom gevra, wat is die heel grootste gebod? Jesus antwoord hom, die eerste is luister Israël, die Here jou God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Kom ons bely ons skuld voor die Here terwyl ons net so sit, ons doen dit deur gesang 239 te sing, die tweede strofe. Kom ons staan nou en dan bely ons ons geloof saam en as ons dit klaar gedoen het, sing ons uit vonk 128, die eerste en die tweede strofe, wat ook een belydenis is dat ons in Godse genade glo. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Met ons Bybels so oop by Matteus 16 van vers 24 af, wil ek eers vir julle 'n pragtige ou Griekse mite vertel. Dis 'n pragtige ou verhaaltjie waaruit ons vanoggend iets kan leer. Die mite gaan oor iemand met die naam Narcissus. Narcissus het hulle gesê was 'n beeldskone jagter gewees, 'n jong man gewees wat pragtig was. En omdat hy so mooi was, het daar baie meisies op hom verlief geraak. Hulle het die meisies 'n nimf genoem. Baie van hierdie meisies het op hom verlief geraak. Eendag het daar 'n meisie op hom verlief geraak met die naam Echo. Nou Echo het 'n probleem gehad. Sy kon nie van self praat nie. Sy kon net herhaal wat jy gesê het. Want
het ekko het op een keer iewers te veel gepraat en toe die gode haar gestraf, zodat sy nie meer mag praat nie, maar net mag herhaal wat jy sê. En so raak ekko toe op Narcissus verlief. Narcissus was al klaar op homself ook verlief geweest, omdat hy so mooi was en so gevlei is deur al die meisies wat op hom verlief was. Maar toe kom ekko en sy kom vererger nog Narcissus' probleem. Maar Narcissus kom toe achter dat ekko alles herhaal wat hy sê. En omdat hy so baie van homself gehou het, hy was dan nou so beeldskoon en mooi, het hy daarom ook die dinge vir haar gesê wat hy van homself wou hoor. So hy het vir Ekko gesê, byvoorbeeld, Ekko, jy is prachtig, en dan het Ekko gesê, jy is prachtig. Jy is slim, jy is so sterk, jy is sterk, jy is die wonderlikste mens, jy is die wonderlikste mens, het hy dan heel tyd teruggehoor. En dit het Narcissus natuurlijk nog meer verlief op homself gemaakt. Op een dag het Ekko gedink dat dit die regte tyd is om vir Narcissus te gaan omhels, want sy was regtig verlief op Narcissus gewees. En toe sy dit doen, het Narcissus haar weggestoot. En toe Narcissus haar weggestoot, was haar hart gebreek, en sy het in 'n grot ingevlug, en daar in die grot het sy gaan vergaan. En tot vandag toe, as jy voor 'n grot staan en roep, dan sal jy die Ekko hoor, die grot roep vir jou precies dit terug, wat jy in die grot ingeroep het. Is dit nie 'n mooi verklaring vir ons kinders oor waar die woord Ekko vandaan kom nie. Maar dit is nie die einde van die verhaal nie. Nadat Narcissus vir Ekko weggestoot het, was die gode vir Narcissus kwaad gewees, omdat hy haar liefde van die hand gewys het. Narcissus is toe na 'n stroom toe waar hy iets wou gaan drink, en toe hy in die stroom afkyk en sy eie spieelbeeld in die stroom sien, het die gode die kans gebruik, en Narcissus net daar so verlief op sy eie spieelbeeld gemaak het, dat Narcissus daar, by daar die stroom bly lê het. Hy kon nie van hierdie stroom af wegkom nie. Hy wou net na homself kyk, sy eie spieelbeeld kyk, so verlief was hy op homself gewees. En die verhaal sê dat hy, soos Ekko in die grot, uitgeteer geraak het en agteruit gegaan het, dat hy daar by die water uitgeteer geraak het en agteruit gegaan het, omdat hy so verknog was aan homself. Al waaroor dit vir homself gegaan het, was hyself. En tot vandag toe verwys ons na iemand wat 'n oordadige liefde vir hom of haarself het, as dat daar die persoon 'n narcis is. Het hulle al die woord gehoor? Hy's 'n narcis, hy het 'n oordadige selfliefde. Hierdie persoon is iemand vir wie alles daar buite maar net goed is in soverre as wat dit 'n bydra kan lewer tot my welstand, tot my wat mens is. Ons lees in Matteus 16 dat Jesus op 'n keer vir die disippels vra, wie sê julle is ek? Die mense met wie Jesus te doen gehad het, het al baie dinge oor Jesus gesê. En dan in vers 16, dit is nie in die tekst wat op die skerm gaan verskyn nie, of die tekst waarna ek vroeger verwys het nie. In vers 16 sê Petrus dan vir Jesus, baie vinnig, so vinnig as wat Petrus was, sê hy vir Jesus, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Hy gee vir Jesus die regte antwoord op die vraag, wie sê julle is ek? En dan sê Jesus vir Petrus in vers 18, en ek sê vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my kerk bou. Omdat Petrus die regte antwoord gee, sê Jesus, jy is die rots op wie ek my kerk sal bou. Dit is toch nou so, 'n stempeltjie op Petrus' skouer, hy het iets reg gedoen. Het is lekker om 'n volgeling van Jesus te wees, want kyk hoe ondersteun Jesus my nou. Ek sal die rots wees waarop die kerk gebou word. Ek sal iemand wees, ek is belangrik. En hier lê daar dalk 'n saaitjie in Petrus, waarin daar iets van Petrus se eie selfbelang begin groei. Dis vir my voordelig om 'n volgeling van Jesus te wees. Om 'n volgeling van Jesus te wees, maak van my iemand. En dan lees ons van vers 21 af, dat Jesus op 'n punt kom, waar hy vir die disippels sê dat hy Jerusalem toe moet gaan, en dat hy daar in Jerusalem doodgemaak sal word. En hy sê dit dan ook vir die disippels. Nou ruk dit 'n bietjie die mat onder Petrus se voete uit, want as Jesus dan doodgemaak word, dan gaan my posisie daardeur geaffekteer word. Wie's ek dan? Hoe kan ek die rots van die kerk wees? Hoe kan ek 'n belangrike mens wees? Hoe kan ek voordeel daaruit put as Jesus doodgemaak word? En dan spreek Petrus
vir Jesus aan, as hy in vers 22 sê, mag God het verhoed, Here, dit sal beslis nie gebeur nie. Sien julle wat is Petrus besig om te doen? Petrus sien in Jesus een spieelbeeld van homself. Jesus is daar, onder meer so dat hy wat Petrus is iemand kan wees. Onder meer so dat sy idee oor die toekomst deur Jesus uitgedra moet word. Jesus is daar so dat Petrus soos Narcissus in die water kan kyk en een spieelbeeld kan sien waarop hy verlief raak. Dit wat hy dink, wat Petrus is, wat reg is vir die toekomst. En dit, broers en susters, is totaal verkeerd wanneer iemand sê dat ek een volgeling van Jesus Christus is. Wanneer jy een volgeling van Jesus Christus is, gaan dit nie oor jouself nie. Dit gaan oor God. Dis hy wat die enigste God is en dit is vir hom wat ons aanbid. En dis ook waarom ons vanoggend in die eredienst by mekaar is. Dit gaan nie oor myself nie. En daarom spreek Jesus vir Petrus baie hard aan, as hy die indruk kry dat dit vir Petrus oor homself en sy eie voordeel gaan. En sê hy vir Petrus, in vers 23, maar hy, dit is Jesus, het omgedraai en vir Petrus gesê, gaan weg agter my Satan, jy is vir my een struikelblok, want jy bedink nie die dinge van God nie, maar die dinge van mense. Hoor julle, wat doen Petrus? Petrus volg Jesus terwille van homself, hy bedink nie die dinge van God nie, maar die dinge van mense en die dinge van homself. Soos wat Narcissus verlief was op homself, op sy eie idee, op sy eie drome, so was Petrus ook een volgeling van Jesus, so lang as wat Jesus vir Petrus een bydra kon lever. Dit het vir Petrus oor homself gegaan, soos wat het ook vir Narcissus oor homself gegaan het. En nou moet ons net vir oomblik stilstaan, voordat ons verder hierdie tekst, na hierdie tekst gaan kyk. Want die vraag is, op wat manier aanbid ek en jy die Here? Op wat manier dien ons as kerk die Here? Dink 'n bietjie saam met my daaroor. Ek het al gehoor dat mense byvoorbeeld sê, ons moet terug gaan kerk toe en ons moet weer begin Bybel lees en ons moet weer begin bid, want het gaan sleg met ons huwelik. Dit sal beter gaan met ons huwelik as ons dit alles weer doen. Dit sou die waarheid kon wees, maar as jy dink dit gaan beter gaan met jou huwelik, want God is dit dan nou so al van jou verskuldig, dat hy jou huwelik sal seën, hoor jy dan aanbid jy God nie, terwille van God nie, terwille van sy grootheid nie, terwille daarvan dat hy die Here is nie, dan het jy bymotief, jou aanbidding van God is daar terwille van jouself. Daarom is die vraag, waarom ons vanoggend in die diens is en ingeskakel is op die eredienst, is ons hier om vanoggend die Here te dien, want dit is waaroor het gaan. Nog een voorbeeld hiervan, is dat ons partykeer as ons die Bybel lees, die Bybel gaan lees sodat ek daar die verse vind wat my standpunte in die lewe ondersteun. Daar is byvoorbeeld dalk sekere groepe mense waarvan ek nie hou nie, en nou gaan lees ek in die Bybel sodat ek die tekste vind en die argumente vind om my standpunt te staaf. Dan gaan dit vir my oor my en my drome, en my ideale, en selfs ideologie, eerder as wat het gaan oor die vraag, wat staan daar, wat is dit wat God, deur sy woord, vir my wil sê? As baie ander voorbeelde daarvan, ek het al gesien, hoe mense, en hulle dit ook gesê, by hulle besighede allerhande dinge doen, want as hulle al hierdie spesifieke dinge doen, dan sal die Here hulle besighede seën. Is dit wat aanbidding is? Is aanbidding daar waar ek en jy iets doen sodat ons iets kan terugkry? Nee, broers en susters, as ons God aanbid, aanbid ons God omdat hy God is. Omdat daar nie 'n ander God is nie. Omdat ons nie anders kan as om hom te aanbid of in hom te glo nie. Hy is dan die enigste Here, die God wat geskaap het, die God wat kom red het in Jesus. Die God wat ons lei deur sy gees. Dis waarom ons volgend in die kerk is. Is om vir hom te sê, Here, u is ons Here. En ons onderwerp ons volledig aan u. As ek vanoggend hier is, dan gaan dit nie oor my nie.
As ek Bybel lees, dan gaan het ook niet eerstens oor my nie. Dit gaan oor hom. En nou is ons bij Markus 16 van vers 24 af, die tekst wat ook op die skerm gaan verskyn. Toe het Jesus vir sy disciples gesê, as iemand my wil volg, moet hy homself verloon en sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil red, sal het verloor, maar wie sy lewe terwille van my verloor, sal dit vind. Wat sal dit die mens dan baat, as hy die hele wereld as wins bekom, maar sy lewe verloor? Of wat sal een mens gee, as een losprys vir sy lewe? Want die seun van die mens gaan saam met sy engele kom, beklee met die heerlijkheid van sy vader, en dan sal hy elkeen vergeld volgens wat hy gedoen het. Amen. Ek sê vir julle, sommige van die wat hier staan, sal die dood beslis nie smaak, voordat hulle die seun van die mens in sy koningsheerskappy sien kom het nie. Hoor julle wat sê Jesus hier? Hy sê, as jy hom werkelijk wil vind, moet jy jouself verloor. Jy kan nie soos Narcissus by daardie stroom gaan lê en na jou eie beeld kyk. Jou godsdienstbeoefening kan nie 'n verlengstuk wees van jou eie drome nie en hoop dat dit vir jou iewerster gaan bring nie. Ware geloof het nie met my te doen nie, maar met God. En daarom bestaan ware geloof en navolging daarin dat ons onsself verloon en ons kruis opneem. Dit is selfs partykeer baie swaar. Dit is precies die teenoorgestelde as wat Narcissus gedoen het, en as wat Petrus hier gedoen het. Dit is precies om te sê, dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor God, dit gaan oor sy heerlijkheid. Dit gaan daaroor dat ek hom nog meer God sal maak, met ander woorde, sal verheerlik deur my lewe en deur my doen en late. Dis aanbidding. En dan sê Jesus hier die prachtige ding, hy sê, as jy jou lewe wil bou, sal jy dit verloor, maar as jy dit verloor, omdat jy jouself verloon, sê Jesus, juist dan sal jy dit vind. Dit is eintlik so mooi, want wat is dit wat jy dan vind? As jy God aanbid, omdat God God is, as jy sy beloftes aanvaar, omdat sy beloftes waar is, dat jy verlos is, dat jy lewe het, dan het jy die lewe gevind. Want dan het jy vrede, vandaar die vrede wat alle verstand te boven gaan. Dan word die wereld nie meer een competitie met ander om te kyk wie die meeste eer het, wie die grootste leier is in die kerk, soos in die geval van Petrus hier by ons in die gemeente of in die gemeenskap nie. Dan word ek net iemand wat die Here dien, en die oomblik wanneer ek die Here dien, kom daar vir my as mens een stuk bevryding vanuit die wereld. Waarin daar permanent competitie is, oor wie die beste is, en wie die grootste is, en wie die rijkste is. As jy die Here vind, verloor jy daar die spanning, en dan vind jy die lewe. Maar op een manier het dit nog verdere voordele ook. As jy die Here gevind het, as jy jouself verloon het terwille van die Here, dan begin jy ook die ingesteldheid van Jesus in jou eie lewe te kry, en jy begin jouself ook te verloon soos wat hy homself verloon het, verander. Jy begin nie meer in jou huwelik 'n kompetisie te hê oor wie dien nie. Jy dien jou maat, want ek is nie 'n narcis nie. Ek is nie 'n Petrus oor wie dit net vir myself gaan nie. Dit gaan vir my ook oor jou. Dit gaan vir jou ook oor jou kinders. En skielik as ons mekaar begin dien, kom daar 'n ander soort klimaat, 'n ander soort omgewing waarin ons gesin is, waarin ons huweliksmaats is, waarin ons collega's by die werk is, en daarin lê daar 'n vervulling, daarin lê daar 'n stuk lewe, wat ons andersins nie sou gehad het nie. Die oomblik wanneer ons onsself verloon, God aanbid omdat hy God is, en die gesindheid of ingesteldheid van God in ons eie lewens aanneem, vind daar vreugde, ons vind die lewe, ook in ons verhoudinge, en ook in elke dag se doen en late. En die verhaal van Narcissus illustreer dit baie mooi. Daar waar Narcissus by die water gelê het en na sy eie beeld in die stroom gekyk het, daar het hy later vergaan en agteruit gegaan totdat hy gesterf het, en
totdat daar uit sy stof uit een prachtige blom gegroeid het. Kyk 'n bietjie op die skerm. Dit is een afodil. Een afodil is van die familie Narcissus blomme. Uit hierdie as van hom wat uiteindelijk gesterf het, groei daar een afodil. Maar toe hy net daar geleed en verlief was op sy eie beeld, het hy agteruit gegaan. Vergaan. Het hy nie gelewe nie. Dit is ons as gelowiges se uitdagings. Is om God so te dien dat het oor God gaan. Want die oomblik as jy in jouself sterf, groei daar iets moois uit jou, wat ander ook kan pluk, en waaruit hulle ook voordeel kan kry. Kom ons wees mense, broers en susters, wat vir onsself baie mooi vra, waarom aanbid ek die Here? En as daar enige sweempie van selfdien in my aanbidding van die Here lê, dan moet ek het voor die Here erken, dan moet ek het wegvee, en dan moet ek dood eenvoudig net weer terugkom tot die kern van ons geloof, en dit is dat ons in God glo, omdat hy God is. En as ons dit kan doen, wag daar 'n lewe vol afodille. Amen. Ons gaan nou ten slotte gesang 284 sing, die eerste en die tweede en die derde strofe. Dit is 'n gebed. In die derde strofe van hierdie gebed sing ons die volgende woorde. Ons sê, maak my bereid om aan myself te sterf, dat ander u al meer in my kan sien. En as ons dit klaar gesing het, bly ons staan vir die uitspreek van die Seun van die Here. Laat hier die vrede deur my vloei, waar raad is, laat ek daar die liefde bring. Laat ek in pijn en smart vertroostend wees, en krag gee deur geloof in die O Heer, help my om altyd so te leef, om ander oor as myself te Ontvang die Seun van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen. Baie dankie broers en susters, dit was lekker om so by mekaar te wees. Daar is nou nog nie tee nie, sodra die sondagskool begin, sal daar waarskynlik tee wees as die regulasies dit toelaat. En onthou asseblief om met my te praat as daar enigiets is wat ons van die gemeente se kant af vir julle kan doen. Baie dankie.